daar gaan geen verrassing op jou gegooid worden. Nie. Jij weet, niemand kan naar jou toe komen en zeggen, daar is iemand anders beter als Jezus. Nie. Is jij verzekerd vanmorgen dat er is none like him? Is jij verzekerd dat er niemand anders als God niet? Is jij verzekerd vanmorgen dat er is niemand wat jou kan helpen uit jouw sloot uit vanmorgen niet? Gloei jij vanmorgen dat er is none like him? Or are you just singing the song without knowing and without taking in? What are you saying this morning? Because you have searched all over and you could find no one. Like Jesus. My skriflesing is vanmorgen uit Habakkuk 1, 2 en 3. Maar ik wil lees Habakkuk 3. Lonnie, jy speel maar. Schat nou niet zo. Ik ga beginnen Habakkuk 3, 17. Ken je van daar is niemand zoals Jezus? Speel het voor Habakkuk 3 vers 17 sê, al zou die vyeboom nie bot nie, en daar geen drywe aan die wingerd wees nie, al zou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie, al zou daar geen klein vee in die kampen meer wees nie, en die beeskrale sonder wees te wees, nogtans zal ik in die Heere jubel, zal ik jegen God my redder. Die Heere my God geef vir my kracht. Die Heere my God geef vir my wat? Kracht. Die Heere my God geef vir my. Hy maak my voeten soos die van een ribbok. Op hoë plekken laat hy my veilig, veilig. Op hoë plekken laat hy my veilig loop. Heb ik het net drie hoofdstukken. En is ook waar ons die profeet Habakkuk ontmoet die eerste keer. En aan die begin van Habakkuk 1, kom hier die profeet, en hy vraag een vraag, hy vraag een klomp vraag. Hy sê, Heere, hoe lang moet ek nog bly roep dat u moet help? Dit klink nie of u hoor nie. Ek kla by u, omdat mense ons aanrand en dood maak, maar u red ons nie. Hoekom laat u my hier die dinge, hierdie verkeerde dinge sien? Hoekom verdra u dit dat mense swaar kry? Waar ek ook al kyk, lê dinge verwoes. Dis is 'n wêreld vol geweld. Dit is 'n wêreld vol geweld. Oral strooi en beklei mense. Mense steur hulle nie aan die wet nie. Die howe sorg nie dat wat reg is, die wenner is nie. Amen. Voel jy nie vanmôre so nie? Voel jy nie vanmorgen, jy is in een situasie, of als je kijkt in die samenleving, Heere, hoekom gebeur hierdie dinge? Geweld is hier, Hemelse Vader, misbraak, Heere Jesus, corruptie, Hemelse Vader, als ons lees, als ons luister, dan hoor ons net van corruptie, Heere. Heere, hoekom laat jy toe, dat ons hier die dinge sien? Hoekom laat jy toe, dat ons sien, hoe dat mense seer kry, hoe dat mense se lewens geneem word? Hoekom laat jy dit toe, dat al hier die verkeerde dinge gebeur? Hoekom moet ons dit sien, Heere? Hoekom, hoekom? Habakkuk was wanneer geskryf, maar toch is hierdie woord so relevant aan vandagse samenleving. Hy klaar, soos ons klaar, by onze ma en onze pa. Hoekom? Hierdie profeet worstel met die vraag, waarom God onrecht in die wereld toelaat. Dit voel voor hierdie profeet, asof God afwezig is. Voel jy nie vir soms tye, dat waar is God dan vanmôre? Hoekom vat hy my ma van my af weg? Hoekom is my broer of my sussie dan doodgeskiet? Ek bid dan elke dag vir hulle. Hoekom is my man afgelos by die werk? Hoekom het ek my werk verloor? Ek het dan nou net so pas een baba gekry. En soms voel het vir ons, God is waar, hy is weg. Heere, waar is hy?
waarom gebeur hierdie dinge? Die geloof van hierdie profeet word getoets. Hy sit in 'n geloofskrisis. Van hy vra vir homself, moet ek dan nog steeds aan hierdie God glo? Is hy dan nie almagtig nie? Is dit, het hy nie al so baie gedoen om sy mag te bewys nie? Maar as ek rondom my kyk, sien ek hoe dat mense swaar kry, hoe dat mense wat die Here dien nie geld het nie, hoe dat mense wat die Here dien moet bedel vir kos, hoe dat mense wat die Here dien nie 'n huis het oor hulle se koppe nie, hoe dat mense wat die Here dien so moet swaar kry. Maar as ek kyk, die onregverdige, hy lewe asof hy God aan sy kant het. Die onregverdige, die sonder, het 'n lekker lewe. Maar as net ek wat die Here dien, en ek sukkel. Maar hierdie ongelowige, die onregverdige, hy lewe 'n lekker lewe. Hy het altyd geld, hy het altyd alles wat hom nodig het. Hy, die kan net praat, dit het die ongelowige. En hierdie profeet sy geloof word getoets. En wanneer jy gaan verder lees, antwoord die Here hom. En die Here sê vir hom, ek sal die Galdeërs aanstel. Nou die Galdeërs, in daardie tyd was die nasie wat menigte oorlog te gewen het. Wat breed was. Hulle was woes gewees. Hulle was die nasie wat die wreedagtigste, hulle was een van die wreedagtigste nasies gewees. Hulle was glad nie God gesind nie. Hulle was glad nie eens goed gesind gewees nie. Hulle het almal voor hulle se oop mors dood gemaak. Maar die Here antwoord vir hom en die Here sê, ek sal die Galdeërs aanstel om hierdie nasie, om hierdie wêreld te lei. Habakuk vra vir homself. Here, maar dit word dan nou net erger. U gee dan nou die onregverdige meer krag. Jy gee dan die wat reeds die oorhand het meer krag. So relevant tot vandag. Ek is geen politikus nie. En ons vra vanmôre, ons sê Here, maar u gee dan die onregverdige meer krag. U sit dan meer krag in hulle hande. Here, maar dis mos nou onregverdig. Dink jy nie eers aan my? Huh? Hoe lang moet ek nog? Jy ervaar dat jy bid, maar God antwoord nie. Jy luister nie na my nie, maar jy red ons nie. My huwelik is besig om agteruit te gaan. Waar is jy, Here? My geldsak is besig om agteruit te gaan. Waar is jy, Here? Dit gaan swaar by die huis. Waar is die Here? Here, die mense in die kerk beklei met mekaar. Waar is U? Mense is gewelddadig in die kerk teenoor mekaar. Mense skinder van die ander broer en ander suster in die kerk. Waar is U? O, Hemelse Vader. Maar hierdie is echte lewensvraag. Jy sit vanmôre met jou eie klompie vraag. Wat jy vra. Jesus het in die tuin gesit en hy het ook 'n vraag gevra. Kan hierdie beker nie by my verwyder?
En vanmorgen sit u vanmorgen in die vraag. Here, kan hier die beker nie by my verby gaan? My buurman Lansan het goed, het het genoeg. Gaan by hom. My sister achter my het genoeg. Gaan by hom. Ek kan nie meer slechte nuus aanvaar. Ek kan het nie meer vat. Oh. Habakuk was glad nie gelukkig met Godse aan. Hoe kan jy, hoe kan jy die onregverdige meer kracht nie? Maar soms kom die Heer en hy vraag en hy antwoord jou vraag deur dinge wat jy nie verstaan. Soms gebruik jy die persoon wat jy dinge sal nooit gebruik om in jou leven te praat nie. En jy verstaan dit nie. Soms is daar dinge in jou leven wat jy nie verstaan nie. Hoe kom ewe skielik wys die Heer vir my hier die persoon waarvan hy glad nie hou? Habakuk sê, en Habakuk gaan klaar weer by God. Hy vraag, waarom bly u stil? U is toch altyd daar. U is my heilige. Ons sal nie sterwe. Hy vraag vir die Heer, hy sê, sekerlik is dit toch nie u plan om u, om ons uit te wis nie. Is dit die plan om ons uit te wis? Sekerlik nie. U is ons rots. U oë is terrein om toe te kyk terwyl daar verkeerd gedoen word. U kan toch nie sien dat daar ellende is en niks doen nie. Habakuk verstaan nie. Die God wat hy doen, wat hy dien, sy oë is terrein om te sien die verkeerde dinge en hy doen niks nie. Waarom doen jy dan niks aan die trouwelose mense nie? Waarom bly jy stil wanneer slechte mense die vernietig wat beter as hulle is? Habakuk kon nie God hoor. Habakuk kon nie. En ek voel vanmorgen daar so'n stuivigheid, so'n geest van God wat sê, ons hoor nie om nie. Ons sien nie meer wat God kan doen nie. Ons besef nie meer wat hy gedoen het nie, en wat hy nog kan doen nie. En vanmorgen is daar so'n klank wat opspring in die gehoor uit wat sê, Here, maar u het terrein om te kan sien die verkeerde dinge. Waar is u? Ek ken u nie so nie. Ek ken u as 'n man van die woord. U kom in en u maak reg wat reg moet wees. U vat weg wat verkeerd is, Here. Maar as ek kyk na vandag se lewe, maar as ek kyk na my eie lewe, is ek net opdraande hemelse Vader. En ek sien u nêrens nie. Huh? Waarom doen u dan niks nie? Maar weet u wat? Een balk die ons achterkop gaan aan. En luister wat sê hy in Habakuk 2, hy sê, ek wil op my uitkyktoren gaan staan, my plek op die vestingmuur gaan inneem. Ek wil wag om te verneem wat die Heere vir my sal sê en wat ek moet antwoord wanneer mense my verwyd. Habakuk sit nie in sak en as en loop en vraag net vraag heel dag en aaldag. Habakuk is 'n kind van God, hy is 'n profeet en Habakuk weet waar sy hulp vandaan kom en hy vraag 'n klompie vraag hier. Lewensvraag, ware vraag, echte vraag, vraag wat ek en u mee worstel. Here, waar is u?
Hoekom antwoord u nie, Hemelse Vader? Is nou al 3 weke, is nou al 1 jaar, Hemelse Vader. U het gesê, u sal doen wat u moet doen, maar u het nog niks gedoen, Hemelse Vader. Ek is nie tevrede in die Hemelse Koning. Waar kom, hoekom, hoekom, waarom? Maar hy sê, hy sal staan op sy uitkyktoren. Miskien, hier is miskien nie. Hy sê, ek gaan staan op die uitkyktoren en ek gaan wag op God se hand. Verkies jy vanmôre om in sak en as te sit, of verkies jy of jy vanmôre om op die uitkyktoren te gaan staan en te kyk waar is God se hand? Hy het dan gesê, ek sal jou nooit verlaat nie. Maar Here, dit voel het my verlaat. Maar ek wacht op die antwoord. Ek kyk uit op die antwoord van God. Staan jy vanmôre en kyk jy uit, of sit jy vanmôre in sak en as? En die Here antwoord, en die Here sê vir hom, hy sê, skryf dit neer. Mense moet dit sommer in die bygang lees. Want God verwag dat mense sal begin hardloop, maar Habakuk moet dit neerskryf op klei tablette hier die antwoord. En mense soos hulle verby hardloop, moet dit lees. Dit is die boodskap. Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry, maar wie reg doen, sal lewe omdat hy getrou bly. 'N hooghartige mens wat hom deur sy rykdom laat mislei, sal nie in sy doel slag nie, al is hy so gulsig soos die doderyk, so onversadigbaar soos die dood, al versamel hy al die nasies rondom hom, al maak hy die gevangenis van al die volk. God antwoord Habakuk, en hy sê vir Habakuk, wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry, maar wie reg doen, sal lewe omdat hy getrou bly. Soms wil jy ook net in die wêreld inval, van die wêreld, want dit gebeur net in die wêreld, dit is net lekker tye in die wêreld, alles wat die wêreld doen is lekker, en soms wil jy inval by die wêreld, maar die woord van die Here sê, wie nie reg gesind is nie, sal sy verdiende loon kry, maar wie reg doen, sal lewe, omdat hy getrou bly. En weer eens kom die Here Jesus Christus, en hy sê, al wat jy moet doen, jy moet getrou bly. Maak nie saak hoeveel val rondom jou nie, 10,000 sal rondom jou val, maar nogtans sal jy staande bly. Hoekom? Omdat jy getrou is in sy woord, omdat jy staan op sy woord. Jy gaan nie aan soos die stroom gaan nie, jy moet soms teen die stroom beweeg, want die Here Jesus Christus wil hê, jy moet op hom vertrou. Wanneer ons kyk na die einde van vers 3, in vers 1, dit is begin, in hoofstuk 1, vraag Habakuk, hoe lang moet ek nog roep om hulp? En hoor wat sê in 3 vers 2, hy sê, Here, ek het gehoor wat van u vertel is, en ek is vervul met onsag vir wat u gedoen het. Doen dit toch ook in ons tyd, dat die dade ook aan ons tyd ervaar word, ontferm die self in die toren. O, halleluja, ek weet, u is almagtig, ek weet, die goddelose gaan tot niet, maar ons kry swaar, Here, dit is so moeilik om aan u vast te hou, as alles om ons verkeerd loop, doen dit toch in ons tyd, laat ons daar ook ons tyd, dat ons ook die tyd ervaar, Here. Ontferm u in die tyd van omwenteling. Habakuk beskuldig nie meer. Wanneer jy gaan lees van vers 4
tot 15, kan jy sien hoe Habakuk teruggaan en al die dinge noem wat God gedoen het en wie God is. Hy noem hulle so een vir een. En weet jy wat, soms as jy in sak en as is, moet jy beginne die Here herinner, of van as jy dit beginne opnoem, dan hoor jy dit, en soos jy dit hoor, so neem jy dit in, en so beginne besef jy weer eens, dat die Here Jesus het my, toe ek 10 dae oud was, gered van die dood. Toe my ma sê, laat die eie dooies, hulle eie dooies begrawe. Ek wil net gedoop wees. As jy terugkyk op jou leven, en jy kyk hoe dat jy jou leven kon verloor het, hoe dat mense by jou ingebreek het terwyl jy slaap, hoe dat mense jou net gemis het, hoe dat jy net een ongeluk gemis het, hoe dat die dokters vir jou gesê het, steeds voor kanker, en hoe dat jy nog vandaag hier sit, hoe dat mense vir jou gesê het, jy beteken absoluut niks nie, jy sal niks in die lewe bereik nie, en hoe dat jy teruggekyk het, waar vandaan jy kom, Kalahari see, waar vanaf kom jy, baan ma, wat skammel is het laar is weg, Kalahari see, waar vind jy jou vandag, hy gaan haal jou uit, hy gaan haal jou uit, en Habakuk besef het, en Habakuk sê, hy sê, Here Jesus, hy sê, my God, hoor wat sê Habakuk, hy sê in vers 16, toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder, my lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan, toch sal ek geduldig wacht, dat die dag van die oordeel moet kom, oor die volk hier wie ons aangeval is. Hy sê, ek het gesidder, my lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan, as iemand hoor, en as iemand besef, wat God vir jou gedoen het, dan kan jy nie staande bly in God nie, jy kan nie staan op jou voete nie, van eensens besef jy, daar is kracht in Godse naam, daar is kracht waar hy is, en Habakuk besef, wat hy gedoen het, en hy sidder, en het kom by hom op, hoe kon ek twyfel in my God gelaat, en luister wat sê hy verder, hy sê al so die vyeboom nie bot en daar geen drywe aan die hang bingerde wees nie, al so die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al so daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beestkrale sonder beest te wees, hoor wat sê, hy sê, nogtans, kom ons sê, nogtans, hoor wat sê, hy sê, nogtans sal ek jubel, sal ek juig, ja, Donnie, kan jy juig, kan jy jubel vanmorgen, hy sê, nogtans sal ek jubel, en God my red. David het gesê, ek sal my nie skaam, want voor die ark het hy gedans, hy het gepraat van hom, hoe kan jy wil naak en dans voor God, maar hy het gesê, ek sal my nie skaam, vir die koninkryk van God, ek sal my nie skaam, want jy weet wat, soms kom hulle by jou sê, maar jy dan nie eers kos in jou kaste nie, hulle sal sê, jy het eers vriende nie, hulle sê dan mense toch neer op jou, wel a capella, dan sê jy vir hulle, al so die vyeboom nie bot, die wingerde geen drywe dra nie, hulle sê, al so die olyfoes misluk, al so die olyfoes misluk,
al sou die vee uit die krale. Ons het nou nie vee nie, maar al sou die TV, die ijskas, die kleren, uit die huis uit gesteel word, weggedra word, sal ek jy in jubel in die Heer. Voel jy vanmorgen asof jy kan juig en jubel in die Heer. Voel jy vanmorgen dat jy kan opspring. Kom ons staan op. Kom ek kyk jylle gezicht. Ek lyk so jy en jou. Maar jy kyk. Kom ons smyl een bietjie. As a song wat ek ken, maar weet nie vir hom ken, is nog dieselfde Jesus. Die wonderlijke Jesus. Ons neem hom aan en ons prijs hom aan. Hy is nog dieselfde Jesus. Die wonderlijke Jesus. Ons neem hom aan. En ons prijs sy naam, hy is nog dieselfde Jesus. Hy wat beloof het, dat al sou die vye boom nie bot nie. Hy wat vir Habakuk laat met het besef kom. Dit maak nie saak wat in jou leven aangaan nie. Maak nie saak wat teen jou is nie. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Hy is nog dieselfde Jesus. Hy is nog dieselfde God. Hy is nog die koning van die konings. Hy is nog die bloedgewaste lam. Hy is nog dieselfde een wat gesterf het aan die kruishout van Golgotha. Hy is nog dieselfde een wat die houwe geneem het vir jou geneesing. Hy is nog dieselfde Jesus. Ek sal juig en jubel in die Heer. Maar hoor wat sê, Blondie, ek wil hê, jy moet recht wees, was in die kante. Hy sê, as het lied wat ons altijd sing, die Heere my God, geef vir my krag. Het jy geweet, jy sing woord. Hy sê, hy maak my voete, soos die van een ribbok. Het jy al een klomp pinkster kleerlinge gesien? En jy het altyd gewonder, hoekom is die voete so lig? Want weet jy wat? Hy maak my voete soos die van een ribbok en hy laat my veilig. Hoe? As ons vas bly, as ons staan hier met sonde wat ons achterhou, met sonde wat ons gewig opsit, die Heere sê, kom, gee aan my, gee terug aan my, allemaal wat vermoeid en verbelas is, gee dit vir my, dat ek jou juk ligter maak, so dat jy kan soos een ribbok wees, en veilig loop, soos veilig loop. Kom ons sing het, en ek wil hier met handen klap, en as jy nie geen handen klapie, moet jy skouer, of het ding. Die Heere my God, die vir my kracht, hy maak my voete soos die van die ribbok, op hoge bergen land, hy my veilig rood. Die Heere my God, die vir my kracht, hy maak my voete soos die van die ribbok, op hoge bergen. Die voeten, soos die vader en boek, op hoe een plek en lang.
Hemelse Vader, dankie Heere vir genade, vrede en liefde. Dankie Heere dat ons weet, Hemelse Vader, as gevolg van U, Hemelse Vader, kan ons loop op hoë plekke en ons sal veilig wees, Hemelse Vader. Heere, kan ons vanmorgen met al die lof, al die eer, al die aanbidding, kom U toe in Jesus naam. Amen. Wauw, U mag die sitplekke neem.